Goeiedag, ek is Pieter Warnos van Moreletta Park Gemeente. Baie welkom by ons YouTube kanaal. Ons wil met alles wat in ons is, die Here God ken vir wie hy is en hom aanbid vir wie hy regtig is. Ons hartsbegeerte is dat Jesus alles in elkeen sal wees. En om dit te bewerk, motiveer ons elke lidmaat om doelgerige disipelmaker te wees. Ons motivering en ons dryfkrag is die krag van die woord, die krag van die Heilige Gees en die krag van gebed. Ons is een groot geloofsfamilie met 4 verskillende bedieningsstyle of spiritualiteite. Jy is op die oomblik by die Afrikaanse bediening se YouTube kanaal. Ons Engelse bediening se YouTube kanaal is Moreletta Connect en ons Afrikatale bediening se YouTube kanaal is Moreletta Shining Light. Ons jeugbediening se YouTube kanaal is Revolusie MPG. Ons nooi jou om deel te wees deur te subscribe en die notification bell te aktiveer. Dan sal YouTube jou op hoogte hou van elke nuwe video wat op ons kanaal geplaas word. Indien jy meer wil weet van ons gemeente, kan jy gerus by ons website gaan inloer www.moreletta.org.